Goeiedag en baie welkom by nog 'n digitale diens. Ons is besig met die reeks van oor die gelykenis van die verlore seun uit Timothy Keller se boek The Prodigal God. Hy sê in sy boek dat God oorvloedig is met sy liefde. Die woord prodigal beteken om te vermors of om oorvloedig te wees. En hy sê in plaas daarvan dat die jongste seun oorvloedig was met sy sonde, is God eerder oorvloedig met sy vrymoedigheid en met sy liefde. So kom ons gaan lees die verhaal weer 'n keer. Ons maak vandag klaar met die reeks. Vandag se tema is die fees van die Vader. Die fees van die Vader. So kom ons gaan lees vir die laaste keer hierdie gelykenis saam. Verder het Jesus gesê, daar was 'n man wat 2 seuns gehad het. Die jongste het gesê, Pa, gee my die deel van my besittings wat my toekom. Hy het toe die goed tussen hulle verdeel. Nie lank daarna nie, die jongste seun alles tot geld gemaak en van die ouer huis af na 'n ver land toe vertrek. Daar het hy sy geld verkoos deur losbandig te lewe. En nadat hy alles deurgebring het, het daar 'n kwaai hongersnood in daardie land gekom en ook hy het begin gebrek ly. Hy het sommer by een van die mense van daardie land gaan bly en die het hom na sy plaas toe gestuur om varke op te pas. Daar het hy gewens hy kon sy honger stil met die pele wat die varke eet, maar niemand het hom daarvan gegee nie. Toe kom hy tot inkeer en sê, My pa het wie weet hoeveel dagloners en hulle het almal oorgenoeg kos en hier vergaan ek van die honger. Ek sal dadelik na my pa toe teruggaan en vir hom sê, Pa, ek het teen God en teen pa gesondig. Ek is nie meer werd om pa se seun genoem te word nie. Behandel my soos een van pa se dagloners. Hy het toe sonder versuim na sy pa toe teruggegaan. En toe hy nog ver aankom, het sy pa hom al gesien en hom innig jammer gekry. Hy hardloop hom tegemoet, omhels hom en soen hom. En toe sê die seun vir hom, Pa, ek het teen God en teen pa gesondig, ek is nie meer werd om pa se seun genoem te word nie. Maar sy pa roep sy werksmense, maak gou, bring klere die beste en trek het vir hom aan, sit vir hom 'n ring aan sy vinger en trek vir hom skoene aan, en bring die vetgemaakte kalf, slag hom en laat ons eet en fees vier. Hierdie seun van my was dood en hy lewe weer, hy was verlore en ek het hom teruggekry. Toe het hulle begin fees vier. Sy oudste seun was nog in die veld, en toe hy terugkom by die huis, en hy hoor die musiek en die singery, roep hy toe een van die bedienders nader en vra hom wat in die gang is. Die bediende antwoord, die broer het gekom en die pa het die vetgemaakte kalf geslag, omdat hy hom gebou en gesond teruggekry het. Toe die oudste seun kwaad geword en hy wou nie in die huis aangaan nie. Sy pa gaan toe uit en praat mooi met hom, maar hy antwoord, kyk al die jare werk ek soos 'n slaaf vir pa. Nog nooit het ek 'n opdrag van pa verontagsaam en vir my het pa nog nooit eers 'n bokkie gegee, sodat ek saam met my vriende kan fees vier nie. Maar nou dat hierdie seun van pa wat pa se goed met prostituie deurgebring het terugkom, het pa vir hom 'n vetgemaakte kalf geslag. Toe sê die pa vir hom, kind, jy is altyd by my en alles wat ek het is ook joune. Maar ons kon tog nie anders as om fees te vier en bly te wees nie. Want hierdie broer van jou was dood en hy lewe weer. Hy was verlore en ons het hom teruggekry. So vandag se tema gaan oor die fees van die Vader. As ons dan nou kinders van die Here is, as ons Jesus se juk dra, juk beteken Jesus se lering, Jesus se manier van lewe, want hy het gesê sy juk is sag en sy las is lig. So om soos 'n kind van die Here te lewe is om 'n fees te vier. Hoe sal ons lewens dan anders lyk? Sal ons lewens dan nou soos 'n fees wees? Wat van wanneer slegte goed in my lewe gebeur? Nê? Sê nou, ek gaan deur 'n egskeiding, hoe kan ek dan lewe asof my lewe 'n fees is? Is dit moontlik? As my vriend 'n verjaarsdagpartytjie hou en ek gaan deur 'n baie slegte tyd, hy nooi my na die partytjie toe, moet ek gaan?
So, dwars deur die Bybel is die metafoor van fees baie sterk. Ons sien bijvoorbeeld in Jesaja 25 vers 6 tot 7, dat daar staan op hierdie berg gaan die Here die Almagtige feestmaal gereed maak vir al die volke. Een feestmaal met die beste om te eet en te drink, goeie kos en geurige wyn. In die Nuwe Testament in Matteus 8 vers 11 lees ons ook baie van feeste. Jesus sê, ek sê vir julle, baie sal van die ooste en die weste afkom en saam met Abraham, Isak en Jakob in die tafel gaan in die koninkryk van die hemel. Die grootste metafoor wat ons eintlik maar oor 'n fees kry, is seker die ene in Openbaring, nee, wat kom aan die einde van die tye. Wat van die nagmaal? Wat eintlik 'n feesmaal, 'n groot fees moet wees. En dan natuurlik hierso in die gelykenis van die verlore seun. As die verlore seun terugkom, dan hou die vader 'n baie groot fees. Wat is die ding van hierdie fees? Is hierdie fees 'n ding wat in die hemel gaan gebeur? Ek het die week 'n begrafnis gehad van 'n man, baie mooi kind van die Here. Sy hele familie is mooi kinders van die Here en ek het sy laaste ure was ek by hom. Was nie by hom toe hy gesterf het nie, maar voordat hy gesterf het, en het was vir my so mooi om te sien dat hy sê hy is gereed om huis toe te gaan. Want Jesus sê in die huis van my vader is daar baie woonplek. En die familie, dat hulle gereed was. En ons allemaal gebid het, dat hy moet huis toe gaan, om by die huis uit te kom, waar daar 'n groot fees is. Maar die familie wat agtergebly het, by die diens wat toe nou Vrydag is, daar was ook 'n feestelikheid. Daar was ook 'n feestelikheid, want daar was 'n dankbaarheid dat sy lyding tot einde gekom het. Maar toe vra ek die vraag, sê nou maar, hy was sê maar 16 jaar oud, 'n tiener wat miskien in 'n motor of iets ongeluk of iets, ek wil dit nie sê nie, gesterf het, sou ons dan nog steeds so blymoedig, alhoewel ons baie hartseer was, maar blymoedig by hierdie diens kon wees. So, hierdie metafoor van fees is 'n groot ding. Is fees die eerste ding wat ons moet uitsien na as ons in die hemel kom? Of is fees 'n ding wat ons nou reeds hier op aarde vier, omdat ons die teenwoordigheid van Christus in ons lewe het? As die fees nie iets is wat ons nou reeds hier op aarde kan vier nie, en kan beleef en kan hê nie, dan dink ek ons mis 'n bietjie die punt. Nou, Timothy Keller sê in sy boek, The Prodigal God, daar is vier perspektiewe rondom die fees van die Vader, wat hy onder ons aandag wil bring. Die vier perspektiewe is, dat 'n fees of 'n lewe saam met Christus is daar om ervaar te word. Die lewe saam met Christus is materieel, met ander woorde, dis aards, dis werklik, dis individueel en dis gemeenskaplik. So dis daarom ervaar te word, dis materieel, dis individueel en dis ook gemeenskaplik. So, ek wil net oor daai vier punte so 'n bietjie praat. Die eerste een is, 'n lewe saam met Christus is daar om ervaar te word. So die eerste wonder wat Jesus doen, verander hy water in wyn. 600 liter water verander hy in wyn. Nie watse wyn nie, die beste wyn. Kanonkop Kadet. Meerlust Rubicon. Ek ken nie regtig wyn nie, maar die beste wyn. Hoe kon hy dit? Sy heel eerste wonderwerk. En as hy die wonderwerk doen, dan staan in die Bybel, dis 'n wonderteken of 'n teken. Waarvan is dit 'n teken? Dis 'n teken dat Jesus gekom het om vir ons 'n fees te bring en dat hy eintlik die groot gasheer van die fees is. En hierdie fees is die koninkryk van God. Die koninkryk van God waar is 'n plek vol van God se liefde. Die koninkryk van God is 'n plek vol van God se vergifnis en sy genade. Jesus is die ware heer van die fees en hierdie fees moet beleef word. Dit moet ervaar word. Dit is soos 'n troue. Psalm 34 vers 9 in die ou vertaling sê, smaak
en sien dat die Here goed is. Engels sê, taste and see that the Lord is good. Dit is iets wat ons moet proe en voel en sien en beleef. Die fees van die Vader, is nie iets wat hier in ons kop moet sit nie. Dit moet deel wees van ons lewe. Dit moet in ons hart kom lê. Dit help nie net ek sê, ek weet hoe proe heuning nie en ek het al gehoor is soet nie, maar is heeltemal iets anders as ek heuning eet. So die fees van die Vader is iets wat ek moet beleef, wat ek moet ken, en ek sien hier soos moeilikheid, en dan vat die Here my daardeur, en ek sien hoe hy my al 100 keer deur moeilikhede gevat, nie 100 keer, baie keer deur moeilikheid gevat het, en saam met Christus is die lewe fees. En hoe langer ek saam met Christus stap, hoe meer word dit 'n werklikheid. En later is dit so 'n werklikheid, want ek het dit al geproe en gevat en gebeleef. Selfs as dit sleg gaan, bly die lewe saam met God iets wat ek kan vier, iets wat ek kan vat. Dit rig my lewe, dit bepaal my keuses. Maar my selfhaat, my kastyding van myself en my skuld maak dat ek nie kan proe en voel dat ek by die fees is nie. Dit maak dat ek nie die feestelikheid kan sien nie. So dis die eerste punt, die fees is daarom ervaar te word. Die tweede punt is, dat hierdie feestelikheid, 'n lewe saam met Christus, is materieel, met ander woorde, dit is werklik, jy kan dit voel, dit is materie. Jesus het vir ons die nagmaal agtergelaat, so dat ons in daai broodjie kan vat, aan hom kan ruik, hom kan proe, die wyn of die druiwesap kan ruik, en dit kan drink. En hy eet gereeld saam met sy disippels. Jesus sê deur al hierdie dinge en oor baie ander dinge dat hierdie wêreld, hierdie materiële wêreld maak saak. En dat sy koninkryk kom in hierdie wêreld, hy het vir sy disippels gesê, daar's van julle wat hier staan, wat nie sal sterf voor die koninkryk van God en sy krag sal kom nie. Die koninkryk van God is nou hier. Die fees is nie net aan die einde as Jesus terugkom nie, dan is die fees, die groot bruilofsfees is dan, maar hier is reeds 'n fees. Iemand het eendag vir my gesê, don't be so heavenly minded that you are of no earthly good. Don't be so heavenly minded that you are of no earthly good. So die feestelikheid is reeds hier op aarde en ons moet reeds hier op aarde moet ons deel wees van hierdie fees. Jesus vertel die gelykenis van die koning wat 'n fees gehou het en toe nooi die mense, hulle wil nie kom nie. En toe gaan hy later toe sê, hoor jy, nooi al die mense wat op straat bly en almal, nooi hulle. En toe het hulle gekom en toe dan ons ou ingekom sonder feesklere. Want hy verstaan die fees verkeerd. Die fees is 'n materiële ding, die fees is 'n ding wat regtig bestaan. In Matteus 25 vers 34 tot 40 staan die volgende woorde, dan sal die koning vir die aan sy regterkant sê, kom julle wat deur my Vader geseën is, die koninkryk is van die skepping van die wêreld af vir julle voorberei. Die koninkryk is vir julle voorberei, die fees. Neem dit as erfenis in besit, want ek was honger en jy het my iets gegee om te eet. Ek was dors en jy het my iets gegee om te drink. Ek was 'n vreemdeling en jy het my gehuisves. Ek was sonder klere en jy het my klere gegee. Siek en jy het my verpleeg in die tronk en jy het my besoek. En dan sal die wat die wil van God gedoen het hom vra, Here, wanneer het ons die honger gesien en die gevoed of dors en iets gegee om te drink? En wanneer het ons die vreemdeling gesien en die gehuisves of sonder klere en vir die klere gegee? Wanneer het ons die siek gesien of in die tronk of die besoek? En die koning sal hulle antwoord, dit verseker ek julle, vir sover hulle dit aan een van die geringste van hierdie broers van my gedoen het, het julle dit aan my gedoen. Die lewe saam met God, die fees, die koninkryk, is 'n fisiese, materiële ding. Karl Marx het gesê, dat godsdiens is die opium vir die massas. The opium for the masses. Wat het hy daarmee bedoel? Hy het daarmee bedoel dat godsdiens sis mense se gewete. Dat hulle dink eintlik, ag nee, wat hierdie aarde is okay, dit sal verbygaan, dan gaan ons almal hemel toe, so dis okay. Alles gaan maar fyn wees, ons hoef nie te worry nie, daar is mos 'n beter plek. Dis gevaarlik om so te dink. Maar dit is so. Was gevaarlik om so te dink, is gevaarlik om net vir eendag te leef en te vergeet van nou. Hierdie wêreld is belangrik. Hierdie wêreld is vir God belangrik. Dit was die tweede punt. Die derde punt is dat 'n lewe saam met God of hierdie fees is individueel. Ek moet
deel wees van hierdie fees, ek as mens, individuele mens. Ek moet aan die tafel aansit, ek moet van die brood van die lewe eet, ek moet van die wijn drink vir die water van die lewe. Dit is 'n individuele ding. Godsdienst leer ons, godsdienst is 'n probleem. Godsdienst leer ons, ek gehoorsaam, daarom word ek aanvaar deur God. Jesus, die evangelie leer ons, ek word aanvaar deur God, deur die werk van Jesus, en nou gehoorsaam ek. Martin Luther sê dat die mens gaan altyd terug aan sy default toe, en Martin Luther het gesê dat die mens se default is godsdienst. En dit is soos 'n rekenaar, hy is op 'n sekere manier gestel en geprogrammeer, en hy sal altyd terug gaan na die default toe. Ons sal altyd terug gaan na die ding van, ek doen goed en dan sal die Here my seën. Dis ons default, dis waarin ons altyd terug sal gaan, dis wat Martin Luther sê, maar hy sê, wat die evangelie ons leer, is dat ons moet verander, ons rekenaar moet anders geprogrammeer word, dis hoekom daar in Efesiërs staan, dat as die wapenrusting aantrek, moet die helm van verlossing aansit, want ons gedagtes moet verander. God sê dit ook, op 'n ander plek in sy woord sê, laat God julle verander, deur julle denke te vernuwe. Ons moet anders geprogrammeer word, ons moet die evangelie glo. Ons moet, maar ons default is dat ons soek ons sekuriteit en ons waarde in ander dinge, soos geld, mense se aanvaarding, dinge. Ons moet die evangelie beleef, ons moet dit eet, ons moet daaroor dans, ons moet dit drink, ons moet aan die tafel sit, ons moet verander wie ons eintlik is. Ons moet besef dat ons die feestgangers is, ons moet besef dat ons die seun is wat deur die Vader genooi word, al twee seuns word deur die Vader genooi, kom, wees deel van die feest, want ek is vir jou lief, want jy is my geliefde seun, jy is my geliefde dogter, kom, wees deel van die feest, en omdat ek deel van die feest is, daarom gaan ek dinge vir God wil doen. Kom, sê ek is baie ryk, en nou wil ek my geld gee om van mense te help. Nou denk ek, as ek my geld gaan gee, dan gaan die Here my seën, en waar kom dit vandaan? Dit kom van 'n plekke wat, omdat ek geld het, maak geld dat ek 'n aansien het, of dit maak dat ek my sekuriteit in geld sit, of wat ook al, dit is maar net 'n voorbeeld, nee. Maar die Bybel sê, dit werk andersom. 2 Korintiërs 8 vers 9, julle ken die genade van ons Here Jesus Christus, so hoewel hy ryk was, het hy ter wille van julle arm geword, so dat julle deur sy armoede ryk kan word, so dit werk andersom, omdat ons deur God aanvaar word, en omdat ons besef dat alles behoort aan hom, en dat hy vir ons sal sorg, daarom gaan ons uit dankbaarheid ons geld gee, en dit is wat het beteken om individueel deel te word van hierdie feest, dit gaan oor my, maar dit gaan ook glad nie oor my nie, dit gaan alles oor God, en sy werk, dit is my individuele lewe, met my issues en sovoorts, maar het gaan alles oor Godse werk, en wat hy doen, en dat ek dan in dankbaarheid daarop reageer, so ek gaan na die feest toe, en dan vanuit die feestelikheid, lewe ek, as 'n individuele Christen, wat 'n verskil gaan maak in die wereld. Die laaste punt is, dat hierdie feest is gemeenskaplik, jy kan nie 'n partytjie op jou eie hou nie, jy nooi mense, God nooi mense, een feest is bedoel om gevier te word, saam met ander mense, dit is een gesamentlike ding, as jy iemand nooi vir 'n ete na 'n partytjie, dan sê jy iets, jy sê, ek het jou vergewe, ek hou van jou, sal jy iemand na 'n partytjie toe nooi, wat jy niks van hou nie, wat jy nie vergewe het nie, wat sê maar jou geld gesteel het, of wat ook al, nee, dan moet eers een pad van vergifnis gestap word, en God nooi ons na hierdie partykie toe. Mense sal partykie vir my sê, dat hy, die persoon sal vir my sê, ek is 'n Christen, maar ek gaan die kerk toe nie. Omdat hulle een of ander negatieve belewenis van kerk miskien gehad het, want die kerk is vol oudste broers, maar jy kan nie 'n Christen wees, sonder gemeente nie, sonder om kerk toe te gaan nie, sonder om gemeenskap van die gelowiges te beleef nie, mense wat jou eerlik hou, mense wat vir jou bid, mense wat vir jou omgee, jy wat vir mense omgee, dis wat die koninkryk van God is. Jesus wil vir ons ietsie soek om wys, hy wil vir ons wys, dat daar twee paaie in hierdie lewe is, die een pad is die pad van die jongste seun, en dit is die pad van, ek leef vir hierdie wêreld,
hierdie wêreldse dinge is belangrik en dan gesit ek in die varkhok en dan as ek my verloorheid besef het, kom ek terug na God toe. En die ander seun wat die godsdienstige pad probeer stap en die regte ding altyd probeer doen en nou voel hy sy vader skuld om iets. Soos wie moet ons wees? Moet ons soos die oudste seun wees? Moet ons soos die jongste seun wees? Weet jy wat leer hierdie gelykenis ons eintlik? Hierdie gelykenis leer ons eintlik dat ons soos die Vader moet wees. Ons moet soos die Vader wees. Die een wat liefdevol is, die een wat genadig is, die een wat die fees hou, die een wat vergewe, die een wat innooi, die een wat barmhartig is. Dis eintlik die een soos wie ons moet wees. Ons is baie keer, ek is baie keer soos die oudste seun, ek is baie keer soos die jongste seun. En ek moet ook my verlorenheid besef, daar is ook iets voor te sê. Maar wat die gelykenis eintlik vir ons sê, is dat ons moet soos die Vader wees, ons moet soos God wees, ons moet soos Jesus wees. En hierdie fees is God se fees, waarvan ons deel moet wees. En saam met God is hierdie lewe 'n fees, selfs al gaan dit baie sleg. Is ons nog steeds deel van die fees, is ons steeds op die plek waar ons geborge is, waar ons vergewe word. Waar ons... En as jy vanuit daai plek lewe, vanuit daai fees, dan gaan jy soos 'n ware kind van die Here kan lewe. 'N kind wat geliefd is, 'n kind wat versorg is, 'n kind wat vergewe is, 'n kind wat verlos is. Kom ons bid saam. Here, help ons om soos U te wees. Want U, Here, is vir ons die perfekte voorbeeld. Dankie vir die fees, Here, wat dit is om saam met U deur hierdie lewe te gaan, selfs al gaan dit baie sleg. Dankie, Here, vir U genade. Dankie dat ek U geliefde seun is. In Jesus se naam. Amen.